Welkom by ons Saterdag skriflesing. Vandag se teks bring ons na 'n heilige oomblik, Jesaja se roeping. Hy sien die Here op sy troon, ervaar sy eie onwaardigheid en word geroep. Mag hierdie teks ook ons herinner aan ons eie roeping, al voel ons ook onwaardig. Kom ons lees Jesaja hoofstuk 6, van vers 1 tot 8, uit die 53 vertaling. In die sterfjaar van koning Osia het ek die Here sien sit op 'n hoë en verhewe troon, terwyl sy somer die tempel gevul het. Serafs het bo hom gestaan, elkeen het 6 vlerke gehad, met 2 het hy sy aangesig bedek, en met 2 het hy sy voete bedek, en met 2 het hy gevlieg. En die een het die ander toegeroep en gesê: Heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Die hele aarde is van sy heerlikheid vol. En die drempelposte het gebewe van die geluid van die roepers, en die huis het vol rook geword. Toe het ek gesê: Wee my, ek is verlore, want ek is 'n man onrein van lippe, en woon onder 'n volk wat onrein van lippe is. Want my oë het die koning, die Here van die leerskare, gesien. Maar een van die serafs het na my toe gevlieg met 'n gloeiende kool in sy hand, wat hy met 'n tang van die altaar afgeneem het, en my mond daarmee aangeraak en gesê: Kyk, dit het jou lippe aangeraak, en jou skuld is weg, en jou sonde versoen. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê: Wie sal ek stuur? En wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek: Hier is ek, stuur my. Kom ons bid saam. Ons voel dikwels onwaardig, soos Jesaja, maar U roep ons nog steeds. Suiwer ons en stuur ons om U stem in hierdie wêreld te wees. Maak ons gewillig en gehoorsaam. Amen. Mag jy vandag onthou, God roep nie net die bekwame nie, hy bekwaam diegene wat hy roep. Voorspoedige naweek vir julle. Ons sien mekaar weer volgende Saterdag.